Cool. So ons is baie opgewonde vir hierdie jaar se Silverskerm kortfilms weer. Ons het 'n verskeidenheid van genres en storievertellers wat vir ons ongelooflike persoonlike stories kom vertel. Die fees het ook vier ongelooflike speelfilms. Ons het 17 baie lekker kortfilms by hierdie jaar se Silverskerm fees. Vyf van hulle gaan dokumentêre wees en dan het ons die ander scripted almal. Ons het ook baie trots om Dian Weys se Aasvoëls te wys by die fees, wat hy nou al die hele wêreld mee getoer het. En Dian gaan vir ons 'n werkswinkel aanbied oor kortfilms en by die fees om hulle daarin te kry en half daai circuit of daai wêreld bietjie te demystify. Cool. Ons het weer eens opwindende werkswinkels, paneelgesprekke en meesterklasse by hierdie jaar se fees op die program. Een waarop ek opgewonde is, is die KI plus KI, so kunsmatige intelligensie en kreatiewe integriteit. En die paneel sal bespreek hoe om kunsmatige intelligensie tools op 'n verantwoordelike en etiese manier in hierdie bedryf te gebruik. Ons het ook 'n meesterklas oor 'n werkswinkel oor gemeenskapsstorie vertel en hoe ons die hulpbronne tot almal se eie beskikking kan gebruik om ons eie stories en gemeenskappe se stories te vertel. En dan het ons ook 'n baie opwindende kinematografie meesterklas werkswinkel met die mense van Sony wat hands-on met kamera en hulle beligting gaan wys hoe die nuwe toys in daai wêreld mee werk. Cool, en hierdie jaar se speelfilms het ons ook baie opgewonde oor. Daar's 4 van hulle, Silas en die Ysbeer op Tafelberg. En al wat ek weet is albei films vir jonger gehore gemik met 'n magiese realisme aanslag, so dis bietjie magic daarin. Ons het ook Variations of a Theme van Devin Delmar en Jason Jacobs wat buite die kompetisie is. En dan is ook natuurlik Landmyn met Anna Mart van der Merwe wat deur Nico Skeepers film wat weer almal op 'n emotional rollercoaster vat met 'n ongelooflike performance van Anna Mart en die hele geselskap daarso, ja. Dan kaartjieverkope. So ons het van Maandag 22 Junie sal die individuele vertoningkaartjies aan die publiek oop wees. So spring vinnig, want daai vertonings raak vinnig baie vol. Daar's ook 'n baie klein hoeveelheid Silvermark groot kaartjies wat jou toegang tot die hele fees en die meesterklas en paneelbespreking en alles ook toegang gee. So ja, I'd say jump fast. Kry jou kaartjies en kom join ons by die Bay Hotel van die 19de tot die 22ste Augustus.